Goeiemôre vriende. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus ons Koning en ons Verlosser. Jare gelede het Marcel Sternberg 'n trein gehaal nadat hy 'n vriend van hom siek en sterwend gaan besoek het. Die trein was volgepak. Maar gelukkig toe hy inklim, het 'n man opgestaan en uitgestap en Marcel sy plek geneem. En Marcel sit hoe 'n man met 'n koerant en kyk na die attensiekolonne. Hy vra toe vir die man of hy werk soek. Die man sê nee, ek soek my vrou. Hy verduidelik dat hy van Hongarije is en dat hy tydens die oorlog deur die Russe gevange geneem is. Hy het later ontsnap en toe hy by die huis kom, agtergekom sy vrou is ook weg. En hy was nie seker of sy ook gevange geneem is en in 'n konsentrasiekamp is nie en of sy dalk deur die Amerikaners weggeneem is Amerika toe vir veiligheid. Na 'n ruk het hy besluit hy gaan die tog aanpak Amerika toe. En hier is hy nou op soek na sy vrou. So vra Marcel vir hom wat sy vrou se naam is. En sy sê vir hom of hy sê vir haar, maar sy's Maria Pashkin. En dit is toe 'n gelykleidende storie met wat hy in die enkele weke voor dit ervaar, waar hy by 'n geleentheid was, 'n geselligheid was, en verskillende mense ontmoet het, en onder andere het hy 'n Hongaarse vrou ontmoet. Toevallig het hulle gedink, dit is 'n kerklike gemeenskap, dat hulle weer sal kontak maak, en hy het haar nommer en haar naam neergeskryf. Hy kyk toe ongemerk in sy beursie die papiertjie wat hy haar naam en nommer neergeskryf het, en sien, daar staan Maria Pashkin. En sonder om vir die Hongaarse man te sê wat hy ontdek, vra hy vir hom wat is sy naam. Hy sê, hy is Bela Pashkin. Hy vra hom toe om saam met hom by die volgende stasie af te klim. En hy is daar na Afrika, en hy bel die nommer te hê van Maria Pashkin. Hy vra wat is jou man se naam? En sy sê, Bela Pashkin. En hy sê vir haar, Bela, jy gaan nou die grootste wonderwerk van jou lewe beleef. Net 'n oomblik. En hy roep vir Blanader en hy het hom op telefoon, hy staan uit, en die volgende oomblik hoor hy hoe die man aan die huil raak en roep aan mekaar, Maria, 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 jy's my Maria, ek het jou gekry. Jeremia 32 vers 27 sê God, ek is die Here, die God van al die mense. Is iets vir my onmoontlik? Sommige mense sal na hierdie verhaal wat ek nou sopas vertel het, verwys as 'n stuk toeval. Was dit toeval dat Marcel juis op daardie middag sy vriend gaan besoek het? Was dit toeval dat toe hy op 'n voltrein inklim, daar juis een sitplek oopgaan langs hierdie spesifieke man, Bela Pashkin? Was dit toeval dat hy 'n paar dae tevore vir Maria Pashkin onverwags ontmoet het? Toeval? Of net nog
voorbeeld van hoe dat God se onsigbare hand dinge in plek skuif, sodat die wonderwerk beleef kan word. Vriende, hy doen dit vandag nog. Hy doen dit vandag nog. Kom ons sing 'n lied. Lied 200, ons sit net so, dan sing ons lied 200 op die bord, u goedheid Heer kan ons nie pyl nie. Kom ons bid saam. Here, ons aanbid U vanoggend in U almag, in U heiligheid, in U onaantastbaarheid. Ons aanbid U in die wete dat U groot en magtig is, in die heelal, in die hand hou. Ons aanbid U in die vaste oortuiging dat U by ons elkeen in die fynste detail betrokke is. Dat U ons ken, by die naam ken. Ons aanbid U in die vaste oortuiging, Here, dat U vir ons lief is, soos ons is, wie ons is, en wat ons ook al gedoen het. Ons is so seker van U genade. U genade wat oorvloedig is en ons insluit. En Here, ons lewens mooi maak, die skerp kante rond maak, daardie plekke sag maak. U genade oorspoel ons lewens daagliks. Ons is hier om U te dien, Here. In hierdie erediens kom eer ons U, ons prys U vir wie U is. En ons dank U dat U dit raadsaam geag het om met ons te reis, om met ons besig te wees, in elkeen van ons tyd en energie in te ploeg. Dankie, Here, dat U ons ook gebruik, dat U ons in diens neem, ons lewens op daardie manier sinvol maak, vul met betekenis. Ons wil U lief hê met hele hart, Here, met al ons krag en verstand. Ons sukkel om ons naaste lief te hê, soos onsself, 'n opdrag wat U vir ons duidelik gee. Ons gee onsself volledig oor aan U vandag, Here, met alles wat ons is. U moet asseblief ons lewens bestuur. Ons gee ons geliefdes, alles wat vir ons mense, vriende, geliefdes, wat vir ons kosbaar is, wat ons lewens
in ons lewens in verweef het en ons lewensbetekenis gee, ons gee oor aan U, in U sorg, in U beskerming, veral in hierdie tyd, waar mense baie siek word en sterf. Ons bid vir elkeen van ons, en ons hele gemeente, almal, ook die wat vanoggend nie fisies hier is nie, se geliefdes, beskerm en bewaar ons almal asseblief, Here. Ons vra dit in U naam. Amen. Vriende, ons sing 'n loflied en dit is lied 212, loof die Heer, hy is goed. Ons lees die woord van die Here uit Johannes 13 vanoggend. Johannes 13 van vers 1 tot 17. Dit is 'n insident wat plaasvind kort voor Jesus se dood, net voor die Paasfees en kort voor sy dood is. Jesus hierdie belangrike illustrasie met sy disippels gedoen. Vanaf vers 1 Johannes 13. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duiwel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy bootleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskorrel gegooi en begin om sy disippels se voete te was. En dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom: Here, gaan U my voete was? En Jesus antwoord hom: Wat ek doen begryp jy nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom: U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê Jesus vir hom: As ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê vir hom: Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande, my gesig. En Jesus sê vir hom: Hy wat klaar gebad is, of klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En jy is nou skoon, nie almal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai, daarom het hy gesê: Julle nie. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy bootleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle: Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem
my leermeester en Here. En julle is reg, want ek is dit. As ek, wat julle leermeester en julle, wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. Julle weet dit nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. Tot sover lees ons uit die woord van die Here. Wanneer ek in gesprekke kom waar ek soms met mense praat oor God en oor hoe hulle God verstaan en hoe ons God verstaan, is dit opvallend hoe uiteenlopend mense se idees en se konsepte, mense se prentjies in hulle koppe oor God is. Uiteenlopend. Daar's 'n klomp faktore wat daartoe aanleiding gee. Feit van die saak is, mense het verskillende idees oor hoe God is. Party mense sê, hulle dink aan die Jesusbeeld, soos in die kinderbybel. Anders sê weer, hulle dink aan 'n koning op 'n troon. Ek het al gehoor, mense dink oor God soos oor 'n kwaai polisieman. Ek weet daar's mense wat oor God dink soos 'n moeder met 'n klompie kinders rondom haar. Daar's ook ander wat sal sê God is soos 'n onsigbare wolk wat heeltyd onsigbaar hier by ons beweeg. Jesus het vir die mense van sy tyd 'n prentjie van God kom wys, wat hulle nie geken het nie. Jesus en die Bybel doen moeite om vir ons prentjies van God te teken. En ek vermoed dat ons prentjies van God dikwels baie verskil met wat die Bybel vir ons wil wys. En hier in die lydenstyd, kort voor sy dood, kom illustreer Jesus vir sy volgelinge hoe God is, sodat hulle dit nooit sal vergeet nie, sodat wanneer hulle oor God dink, hulle dit sal onthou. Dan teken hy vir hulle prentjie, wat 'n mens skaars kan glo. Ons en nog al eeue heen verbind vir God meeste van die tyd met mag en krag. In baie koppe is God 'n magtige heerser, wat soos 'n autokratiese despoot op 'n troon sit en bevelig het vingers op en dinge laat gebeur. Amper soos 'n koning of 'n president wat besluit wat moet gebeur. Ons verbind ook aan die ander kant dikwels vir God met prestasies of met sukses. Luister maar hoe getuig sportmanne dat God vir hulle krag gegee het om te wen. God is daar waar wenners is, dink ons. Jy sal nooit sien dat die verloorders op hulle knie gaan en bid nie. Net die wenners.
ons dink, as jy sukses wil behaal, of as jy wil wen, moet God aan jou kant wees. Ons assosieer hom daarmee. Hou jou dinge met God reg, as jy suksesvol en 'n wenner wil wees. Dis die beeld wat baie mense het. Ander mense weer assosieer God uitsluitlik met sensasionele wonderwerke. Hulle verwag die wonderbaarlikste genesings van God. Partykeer, as mense naskraap aan die dood ontkom, sê nou maar met 'n motorkaping of met 'n ongeluk of 'n rooftog of 'n kettingbotsing of wat ook al, of van kanker genees, beleef ons dit as 'n wonderwerk van God. En dit kan ook so wees, maar dit is asof dit die som totaal is van die beeld van God, hy God van wonders is. En dit is asof we begin twyfel as die wonders nie gebeur nie. Jesus leer ons om op 'n ander manier oor God te dink. Jesus wys ons om op ander plekke na God te soek. Jesus vertel vir die disippels van God, van sy betrokkenheid by die wêreld. Hy vertel vir die disippels van God se hart vir die mense. En Jesus wys vir sy disippels God in die wêreld opereer, waarin hy belangstel, waar sy fokus is en wat hy doen. En hulle saamleef, teken Jesus vir hierdie disippels 'n prentjie van God wat hy wil hê, hulle moet onthou, as hy nie meer fisies by hulle is nie. Hulle moet onthou, hoe is God? Die skrifgedeelte is almal vir die laaste keer by mekaar, en dit is nodig dat hulle voete was, want hulle het aangesit vir die ete. Mense het daardie tyd hulle voete maar gewas by so 'n geleentheid, want hulle voete was vol, hulle het nie op stoele gesit nie, het plat op die grond gesit, so die voete was maar tussen ons, en naby die kos, vol stof, mense het kafvoet loop, of daar loop. Dit was 'n slaafse werk gewees, om die gaste se voete te was. Dit was 'n vuil werk, en jy het nie sommer iemand anders se voete gewas nie. Vandag nog was jy dit nie doen, toen ons dit moeilik. Maar nou doen Jesus dit. Hier doen Jesus dit. Hy was sy volgelinge se voete. Wat bedoel hy daarmee? Hoekom doen hy dit? Jesus demonstreer vir sy disippels die ware God. Jesus wys vir sy disippels hoe is God. En waar 'n mens vir God kan opspoor. En wat God met sy mag en met sy krag doen. Wys hy vir hulle. Jesus wys vir hulle, God is nie hoogmoedig nie. Hy wys vir hulle, God sien nie neer op mense nie. Hy wys vir hulle, God is nie bang om af te buig en vuil werk doen vir sy volgelinge nie. God gebruik sy mag, sy posisie om te dien. Hy gebruik nie sy mag om mense seer te maak, om hulle te na te kom, of hulle te manipuleer nie. Hy gebruik sy mag om mense te dien. En waar kry jy vir God? Jy kry vir God daar waar mense mekaar dien. God skaar om by mense wat omgee vir ander en dien. Daar waar mense diens gelewer word, daar is God. En Jesus was sy
die disippels se voete soos 'n slaaf en dan vra hy, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my leermeester en Here en julle is reg. As ek wat julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Vriende, dis ons versorging. Want ons is hoogmoedig. En ons gebruik ons mag om mense te manipuleer en vir ons te werk. Vir ons goed doen wat ons nie wil doen nie. Ons moet van onsself sug. Dis hoekom ons verlossing nodig het. Ons moet van onsself sug, van ons eie waan, van ons trots, van ons hoogmoed verlos word. En hiervoor moet ons van binne af nuut gemaak word, tot bekering kom. En die Gees van God moet ons van binne af verander. En net God kan ons daarmee help. Net God kan ons help om ons mag en om ons krag en om ons posisie reg te gebruik. Ons gebruik dit meestal verkeerd, ons gebruik meestal te manipuleer. Gebruik dit meestal tot voordeel van onsself. Gebruik dit meestal om ons sin te kry, om ons gemak te bevoer. Ons gebruik ons mag verkeerd. Byvoorbeeld, ons gee in die algemeen aan sommige mense in die wêreld en die samelewing meer mag as aan ander. Ons gee in die algemeen meer mag aan mans as aan vroue. Ons gee meer mag aan groot mense as aan kinders. En ons gee meer mag aan ryk mense as aan arme mense. Ons ag hulle hoër. Ons ag hulle belangriker. Ons is meer beïndruk met mense wat hard en baie praat as mense wat sag en min praat. Meer beïndruk met hulle wat presteer as met hulle wat nie bo uitkom nie. Ons is meer beïndruk met die leiers as met die volgelinge. Dis die wêreld waarin ons is. Ons is meer beïndruk met die baas as met die werkers, met die wenners as met die verloorders. God is nie so nie. En dis wat Jesus ons kom wys hier. God is nie so nie. Daarom is dit nodig dat ons die prentjie van God in ons koppe moet aanpas. Die prentjie van God wat ek in die begin gesê het in ons koppe is 'n God wat skep en wat genees en wat bestuur en regeer. Ons prentjie van God is 'n God wat 'n wenner is, 'n wondergod, 'n noodhulpgod, partykeer ook harde en 'n vrede God. Ons prentjie van God is 'n sterk man God, 'n sterk man God. Maar die God van die skrifgedeelte wat ons hier gelees het, is 'n God wat al hierdie mag gebruik om eenvoudige mense se voete te was. En aan te dien soos 'n slaaf. Die God van wie Jesus ons vertel het, is elke keer aan die kant van mense wat aan die kortste end trek. Jy is die ou wat verloor. Jy is die een wat siek is. Jy is die wat sleg gereef is op geboorte. Jy is die magtelose vrou en kinders. Die in die agterstrate. Die in die kinderhuise. Die op die buiterand van die stad. Die vir wie huis sleggeval het. Die underdog God. Die underdog God. Nie die sterkman God nie. Jesus wys die underdog God.
'n matriekkind vertel van kinders by die skool wat uitdaag en vra, wys vir my God. Jy wat nou 'n Christen is, wys vir my God, dan sal ek glo. Ek wil hom sien. Ek wil sien, dan sal ek glo. Ek sê vir haar, gaan teken vir hulle 'n prentjie van God. God wat heel maak, waar dit kind is, deur sy kinders. God wat beter maak, waar dit seer is. Hy doen dit deur sy kinders. 'n God wat vrede maak waar daar beklei word, gaan teken hulle vir daai prentjie vir hulle. 'n God wat protesteer waar daar onreg is, deur sy kinders. 'n God wat voete was van ander, deur sy kinders. Dis die ware God wat jy vir hulle moet gaan wys. Een koning wat op 'n meisie van die werkersklas verlief geraak het, het gewonder hoe hy haar hart gaan wen. Hy was 'n koning soos geen ander koning, het baie mag gehad en mense, konings, omliggende konings het gebewe, sy teenstanders het geweet hy is vernietigend. Tog het hy sy hart verloor op 'n eenvoudige meisie. En hoe kan hy dit vir haar wys? Hoe kan hy vir haar bind aan hom? As hy vir haar gaan haal en gekroon het, koninklike klere aangetrek het, sou sy dit nie kon weerstaan nie. Maar dan het hy haar gedwing. En sou sy hom nie regtig lief gehad het. En as hy met sy koninklike entourage daar aangery gekom het, sou sy waarskynlik oorweldig gewees het, gesmeld het voor sy aanslag. Maar dis nie wat hy wou gehad het nie. Dan sy hom nie lief gehad nie, nie haar hart gewen nie. Daarom het die koning besluit om af te daal na die vlak van 'n diensmeisie. Hy het homself soos 'n bedelaar aangetrek en na 'n huisie gestap. Van sy troontjie afgeklim, van sy troon afgeklim om haar hart te wen. En toe hy aan die deur klop, die deur opgegaan. Dis presies wat God gedoen het. Is presies wat God gedoen het. God is nie 'n God wat sy mag het onsself om mense te beïndruk nie. God is nie 'n God wat mense intimideer om hom te volg of dien nie. God is nie 'n God wat mense bang maak en met vrees regeer nie. God is nie 'n God wat dwing of oorrompel nie. God is 'n God wat dien, wat offer, wat gee, wat voete was, wat laag daal na sy mense toe. Dis waar jy God sal kry. Dis waar jy sy kinders sal kry. By die voetwasplekke. By die voetwasplekke. By die barmhartigheidsdiensleweringsplekke. Dis waar jy God sal kry. Waar jy sy kinders sal kry. In die laaste vers sê Jesus vir sy disippels hierdie veelzeggende woorde. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit doen. Amen. Ons bid saam. Here onse Vader, dit is dikwels so 'n vreemde prentjie wat ons van U ontdek, van wie U is en hoe U is. Ons beleef natuurlik daardie kant van U in oorvloed. Ons beleef U as 'n sagte God, 'n offergod, 'n prysgee God, 'n dienende God. Here, ons is skaam om te moet erken dat ons sukkel om dit te wees. Ons wil
heers en reguleer. Ons wil dikwels manipuleer en beheer. Vergewe ons, Here. En verlos ons van daardie waan om te dink, dis soos ons moet wees. Verlos ons deur die genade van Jesus Christus, deur die Gees wat in ons werk. Ons wil U nie net volg nie, Here, ons wil ook soos U wees. Doen dit asseblief met ons. Ons bid dit in U naam. Amen. Gemeente, u kry die Here om te dien met die offergawe en daarna gaan ons die slotlied sing. Ons slotlied is 284, lied 284, Heer laat U vrede deur my vloei. Laat ek in pyn en smart vertroostend wees.
Gemeente, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. En die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.